Maak maar net een nota dat jy die gedeeltes dat ek aanhaal en ook so by myself lees, ook net weer by die huis gaan lees. Gemeente, vanoggend is my tema kies vir gehoorsaamheid in ons reeks oor kies vir. Nou weet ek, die van ons wat bezig is met die enneagram sal, as ek sê, ons praat oor gehoorsaamheid, party van ons sal sê, joh, dis een lekker tema en dis een goeie tema, en andere van ons sal sê, oh, net nie gehoorsaamheid nie. Dis iets wat moeilik kom vir my. Hoor het ook al sê, ek denk dit is een belangrike tema, en daarom waag ek het vanoggend om 'n paar gedagtes met julle te deel. Die Jode het 'n metafoor vir lewe. Wanneer hulle praat daaroor dat of iemand leef of nie leef nie, dan sê hulle iemand leef as hy loop, of om te leef is om te loop. En dan binne daai beeld om te sê wanneer iemand die regte lewe leef, dan loop hy op die regte pad. Hy is op die regte pad. En daarom is dit 'n tema en 'n metafoor wat baie vroeg in die Bybel en regdeur die hele Bybel voorkom, nee. As ons Genesis lees, dan lees ons Henog het saam met God gewandel. Of Abraham word geroep om voor God te loop. Of die volk Israel is geroep om deur die woestyn te loop. So loop is 'n baie belangrike tema. En ook dan as jy die gebede lees en die wysheidsliteratuur en die psalmboeke, dan sê sien is ook 'n gebed wat Jode gereeld gebid het binne in daai metafoor. Psalm 139 vers 24, Here deurgrond my, deursoek my en wys my op watter pad ek is en help my dan op die regte pad te kom. Baie belangrike tema in die Joodse kultuur. En dan as Jesus kom en hy leef op hierdie aarde en hy kon doen het klomp goed, dan haak hy ook by hierdie hele metafoor aan om te sê, sommer in sy heel eerste roepingsverhaal as hy mense roep, dan sê, kom loop saam met my. Kom volg my, kom wandel saam met my. Wanneer hy preek, in sy eerste preek, hy gebruik die beeld van, daar is die breë weg, en daar is die smal weg. Hy veronderstel, hulle weet precies waarvan hy praat, binne hierdie metafoor van, om te leef, is om te loop. En ek denk die hart van hierdie wysheid, wat die Jode gehelp het om so bietjie te filosofeer en dink oor die lewe is, hierdie beeld het hulle gehelp om te verstaan, dat daar is verskillende paaie in hierdie lewe van ons. Wat jy kan loop. Daar is verskillende paaie en daarmee saam te sê dat nie alle paaie is goed vir ons nie. Nie alle paaie wat ons loop, loop na lewe toe en loop na oorvloed en loop na geluk toe nie. Daar is paaie in hierdie werklikheid waarin ons leef wat partykeer nie goed is vir ons nie. So daarmee saam die geloofswysheid wat die Jood dan sou gehad het om te sê ek moet die wysheid hê om elke dag die regte pad te kies. So geloofswysheid of geloofintelligentie vir 'n Jood is om te weet, is 'n klomp paaie, maar hierdie pad is die pad van God. Hierdie is die pad van God. Die eerste paar tekste wat ek wil hê om na kyk, om net iets daarvan te illustreer, Deuteronomium en Jeremia. Deuteronomium die harttekst van die wet van God. Is daar wat 'n jong volk is, dat iets moet probeer verstaan van wat het beteken om in God se teenwoordigheid te leef. Deuteronomium 5:33. Bly op die pad wat die Here julle God vir julle aangewys het, nee? Binnen die metafoor. Een baie mooi tekst, Jeremia 6 vers 16. Staan by die kruispaaie en kyk. Hy roep amper die Joodse mense tot 'n nugter en sê, moenie net loop nie, wees nugter oor die paaie waarop jy leef. Staan by die kruispaaie en kyk en vra na die ou paaie. Die ou paaie is na die paaie wat God gewys het, wat die gelowiges gestap het, lang voor daardie persoon. Vra watter pad die beste is en loop dit, dan sal jylle rus vind. So dat is definitief hierdie bewustheid van daar is paai wat ons moet stap en moet kies, party paai is nie goed vir ons nie, en hoe het nou aansluit by vanoggend se tema, as die Jode sou dan sê, vir 'n gelowige om op die regte pad te bly, wat nodig is, is gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid is die manier hoe 'n Jood op daardie pad bly. En dan spesifiek gehoorsaamheid aan twee goed. Die een is die woord van God wat hy al gepraat het in die verlede. Met ander woorde die ou wette. Dit was een ding wat belangrik was, want God het in die verlede gepraat. En dit was die 10 gebooie, die wette wat daaruit afgelei is, die ander Joodse geskrifte wat afgelei is uit die wet uit, die goed wat die predikant of die rabbies gesê het, wat God in die verlede gesê het. Dis die een ding waarna hulle moet gehoorsaam wees. Maar dan was daar ook die gehoorsaamheid vir 'n Jood aan die woord wat God vandag praat in die profete. Want God praat in die verlede, maar God praat ook in die hede. En wat die profete se werk om te onderskei, wat sê God vir ons nou? En dan moes ek myself oriënteer en ook aan dit gehoorsaam wees. En dit is wat God vir my op hierdie plek in my lewe vir my sê.
En daarmee saam dan, as gehoorsaamheid die manier is hoe die pad bly, is een van die thema's wat hierby aansluit in die Joodse traditie, die hele gedagte van omdraai. Die Hebreeuwse woord vir bekering is daarom tsufa, en dit haak aan by die hele reis van tsufa is iemand wat op pad is en vassteek en onmiddellik omdraai. So vir my om die regte pad te wees, moet ek ook die vermoë hê om wanneer ek agterkom ek is op die verkeerde pad, onmiddellik om te draai en oor te gaan na die regte pad. En daarom sal daar baie tekste wees wat vir die Jode sê, draai om, jy is op verkeerde plek. Die wet was 'n baie belangrike deel in die Joodse lewe. En die groot rede daarvoor was, en ek wil graag julle met dit hoor vanoggend, dat gehoorsaamheid aan die wet het 'n praktiese implikasie gehad vir die mense van daardie tyd. Dis 'n baie belangrike punt. Die tekste waarna ek nou wil hê ons moet kyk is om te wys dat wanneer ek 'n keuse maak tot gehoorsaamheid, het dit 'n direkte implikasie op my geestelike lewe, maar ook op my praktiese lewe. En ek wil, dis nodig dat ons dit moet sien, om te sê dat daar's ook ander paaie in hierdie lewe wat jy by ander plekke uitbring, wat 'n ander praktiese implikasie in jou lewe gaan hê. Kom ons praat vir 'n oomblik net oor wat sonde is. En ons spreek baie daaroor in die gemeente. Sonde is sonde nie net omdat dit sleg is nie, en vuil is en God nie daarvan hou nie. Sonde is sonde omdat dit 'n praktiese implikasie op my lewe het. As ons die heilige werk doen om 'n huwelik te probeer by mekaar bring waar daar egbreek was byvoorbeeld in 'n spirituele begeleiding sessie, dan kom jy agter dat jy werk nie hier met sonde iets wat vuil is nie, werk hier met 'n krag wat die vermoë gehad het om mense ontsettend seer te maak. Dis hoekom sonde sonde is. Want as ek 'n buiteegtelike verhouding het, beïnvloed dit hierdie verhouding met my en God, met my en my vrou, maar daar's ook kinders, daar's ook 'n ouma en 'n oupa, daar's ook vriende, daar's ook 'n gemeente, daar's ook 'n dorp. Sonde kring uit, sonde verwoes en maak seer. Dit het 'n praktiese implikasie op ons lewens. Daarom, so wat ek wil uitkom, het gehoorsaamheid aan God se wette ook 'n praktiese implikasie op 'n goeie manier in my lewe. So gehoorsaamheid, as ons vanoggend daaroor praat, is nie net iets wat ek in my kop doen wat 'n teologiese konsep, 'n teologiese begrip is nie. Dis iets wat die krag het om my lewe op 'n manier te bestuur dat ek op 'n sekere plek en op 'n sekere manier kan lewe. Die tekste wat ek saamgebring het, wat ek wil hê ons moet kyk, is die eerste eens Levitikus 18 vers 5. En al die wettekste in die Bybel klink omtrent so, gaan lees die hele Deuteronomium. Wees gehoorsaam aan my voorskrifte en bepalings. Wie dit doen, sal lewe. Orals waar ons met gehoorsaamheid te doen kry en wette te doen kry, is dit God se belofte dat daar lewe sal wees. Ons gaan nou kyk wat dit beteken. Deuteronomium 30, ongelooflike mooi teks, vanaf vers 15. God het nou al die wette gegee en nou praat hy met die volk. Nou sê hy, ek het vandag die lewe en die voorspoed, die dood en teespoed aan jou voorgehou. As jy die Here jou God liefhet en sy wil doen deur sy gebooie, sy voorskrifte en sy bepalings wat ek jou vandag gegee het te gehoorsaam, sal jy lewe en baie word. En dan noem hulle klomp goed. Vrugte, beloofde land. En ons weet eintlik dis metafore om te sê, jy sal iets van die diepte van die lewe beleef. En dan vers 19, kies die lewe, sodat jy in jou nageslag kan lewe. So 'n keuse van 'n gelowige om die wette van God na te kom, is nie net 'n keuse wat ek teologies maak nie, maar dit is 'n praktiese implikasie. Dit is op 'n manier waar jy kies vir die lewe, jy kies vir voorspoed. Om die Here jou God lief te hê en hom te gehoorsaam en hom aan te hang, sal vir jou lewe gee en jou lank laat woon in die land wat die Here vir jou gegee het. En weet ons ook, dis 'n metafoor vir meer, nê. En dan het 'n klomp woorde vir lewe. Eden, jy sal Eden beleef, jy sal Kanaan beleef, jy sal beloofde land beleef, jy sal oorvloed water beleef. En dis alles maar net metafoor om iets te sê van 'n dieper realiteit. En die teendeel daarvan is dat as jy dit nie kies nie, kies jy dood. En dan is ook 'n klomp woorde in die Bybel vir dit: droogte, alleenheid, kinderloosheid en 'n klomp sulke goed. Wat ek wil julle moet hoor is dat God gee twee beloftes aan die Jode, wanneer dit wel reg kry om op sy paaie te loop met gehoorsaamheid. En dis die belofte van lewe. En ek dink hierdie lewe
kan ons vandag op twee maniere verstaan. Ek denk praktisch betekent die lewe letterlik een goeie lewe. As jy dit reg kry om binnen die wette van God te leef, gaan jy een goeie lewe leef. Dit gaan praktisch goed gaan met jou. Daar gaan een stuk inner vrede wees, een stuk inner geluk wees. Daar is niks so erg as om een skuldgevoel te leef, om te weet, ek het dit gedoen uit my eie ekkigheid en dit het jou seer gemaakt en die verhouding tussen ons is nou gebroken nie. So as ons regkeer om gehoorsaam aan die wette te leef, gaan ons iets van die goeie van die lewe beleef. Iets van die goeie van verhoudings. Iets van die goeie van mens wees. Goeie van op aarde wees. Ons gaan iets beleef, ek hoop julle hoor, van dit sal goed gaan met jou as jy na jou huwelik kyk. Dit sal goed gaan met jou as jy nie toelaat dat haat in jou hart kom leef nie. Dit sal goed gaan met jou as jy besluit om nie leens te vertel nie en die waarheid te praat. Dit sal goed gaan met jou as jy jou ouers eer. Dit sal goed gaan met jou as jy kan tevrede wees met wat jy het en die ander mense so goed begeer nie. Dit sal rarig goed gaan met jou. Dit is die hart van die Hebreeuwse wet in daardie opsig. Die tweede punt, denk ek, waar wil uitkom oor die lewe, verwys na 'n dieper lewe, 'n dieper realiteit, saam met God. En nou sê die godsdienstige geloof vir ons, daar is basis drie paaie in ons verhouding met God, waar jy op een of ander stadium in jou lewe is. Drie fases eintlik. En die manier om deur hierdie fases te groei, is met gehoorsaamheid. Ons begin as kinders, wat hulle noem die pad na God toe. Jy is op pad na God toe. Jy ma lees jou Bybelstories, jy leer bid, jy leer wie is Jesus, jy leer die stories. En dan as jy verby daardie fase beweeg jy in die lewe in van die lewe saam met God. Dit is een baie goeie plek. Ek dink meeste van ons is daar, waar ek wil doen wat God doen. Ek probeer het doen soos God het doen, maar daar is nog een God en daar is nog een ek. En dan sê ons, daar is nog een dieper plek. As mense het reg kry om in gehoorsaamheid nog meer in oorgawe te leef, is daar een lewe in God. Die God en die ek verdwijn en daar is net een stuk goddelikheid. Dis wat mense het reg kry om iets van God te laat deurskemer. En onthou nou wat preek ons altyd in die gemeente oor die 2 Korintiërs tekst. Dis ons roeping op hierdie aarde. Ons is op pad na die plek toe wat ons in die Bybel noem heiligheid, waar ek iets van God kan begin weerkaats in my verhoudings. Dis wat heiligheid is, nee. Daai 2 Korintiërs tekst wat sê, ons word verander, ons ondergaan 'n metamorfose om meer soos God te lyk. Nou God se essensie vir my is basis drie goed. Waar God is, is daar waarheid, daar skoonheid en daar goedheid. En 'n gelowige wat in God leef, waar hy of sy voete neersit, of teenwoordig word in verhoudings, is daar waarheid, goedheid en skoonheid. Dis vir my die essentie van wat het beteken om heilig te wees. Waartoe God met ons op pad is. Die punt wat ek wil maak is om daarby uit te kom, sê die ou geloofsvader saam met die Bybel vir ons, dat gehoorsaamheid 'n ongelooflike belangrike rol speel. Ons kan eintlik hier daar uitkom op 'n ander manier nie. Iewers gaan jy die brug van gehoorsaamheid moet kruis, om daar die dieper lewe saam met God te. En dis vir my die story van die hele Bybel. Mense wat leer om al hoe meer in gehoorsaamheid te leef, wat sukkel partykeer op 'n verkeerde pad is, en omdraai en het weet. En die story van die Bybel. Sonder gehoorsaamheid, glo ek nie, was daar een reis van Egypte na Kanaan nie. Was daar nie een pad uit die woestyn uit nie, was daar een pad deur die Rooi See nie. Sonder gehoorsaamheid sou Jeriko se mure nie geval het nie, sou 'n nuwe Jerusalem nie gebou kon word nie, sou mense nie in God se teenwoordigheid kon leef nie, sou daar nie 'n stuk Godskennis gewees het nie. Die sleutel, as ek hierdie goed reg verstaan, van 'n dieper lewe saam met God, is gehoorsaamheid. Nou as ek 'n paar lyne kan trek na vandag toe, ek is in my hart oortuig daarvan dat dit baie nodig is dat ons hier meer gereeld met mekaar begin praat oor gehoorsaamheid. Ek dink ons het iets van die belangrikheid daarvan verloor en dit is nie helemaal ons skuld nie. Ek dink twee dinge daartoe bygedra dat gehoorsaamheid so amper net nog 'n tema geword het in ons wandel saam met God. Die een is die teologie waaruit ons kom, die protestantisme, nee, Calvin, Luther, wat baie met genade gemaak het, omdat die kerk op 'n stadium baie koud en wetties was, het hulle baie oor genade begin praat, en wat hulle verloor het, en met daardie poging is dat Godse genade is nooit 'n regverdiging vir my om op 'n verkeerde pad te wees nie. Hoor mooi,
God is genadig en God is liefde, maar sy genade is nie daar om my te regverdig en te sê, ek is 'n sondaar en ek stap op 'n verkeerde pad en God vergewe my nie. God se genade is die liefde wat my daar ontmoet op daai verkeerde pad en vir my sê, daar's 'n ander pad, draai om. Hoor jy die verskil? Daar's baie wat op hulle geloofsreis God se genade gebruik om die pad waarop hulle is te regverdig. Ek is op die pad en ek doen die goed wat verkeerd is, maar God is genadig en God is goed en God is liefde en God vergewe. God doen dit alles, maar altyd as die krag en die motivering om ons om ons te help om te draai na 'n nuwe pad. Ek dink wat ons nog so 'n bietjie verloor het is die hele ding van postmodernisme, groot woord wat die tyd waar ons leef beskryf, 'n groep mense wat die vrye keuse probeer uitlig het. En die postmodernisme sê, daar is nie net een pad nie, daar is 'n klomp paaie. En daar is nie 'n regte pad nie, jy soek jou eie pad. En ons begin regtig iets daarvan sien in ons samelewing. En ons het iets verloor, want daar is paaie wat nie goed is vir ons nie. Daar is paaie dat ek en jy daar gaan stap en ons voete daar gaan neersit en besluit om op daai manier te leef, gaan dit ons op 'n baie slegte plek bring. En hoe weet ek dit? Ons sien dit. Daar's 'n stuk seer hier tussen ons, soos ons hier vanoggend sit. Nie as gevolg van siekte of dood of iets wat iemand aan ons gedoen het nie. Daar's 'n stuk seer omdat ons besluit het om intentioneel op 'n sekere pad te stap en op daardie pad te bly volhard. Te veel van ons lewens breek in stukkies voordat ons besef of besin op watter pad is ek nie. Te veel van ons verhoudings hier tussen ons kom op 'n plek van stikkend wees en gebreek wees omdat ons onbewuslik op sekere paaie stap en nie daar besin nie. En dan die vra soos, hoe het ek hier beland? Baie van ons verslawings en afhanklikheid is omdat ons onbewuslik op 'n sekere pad gestap het. Frans, hoe het ons hier beland? Ons verhoudings. En ons beland daar omdat ons amper in die postmoderne gees lewe van ek kan enige pad stap. Die wette en die reëls is baie oudtyds, is modernisties, is vir mense van die verlede. Maar iets hiervan van die wette van God en die hart van God moet mos toch waar wees nog vandag. So wat ek wou hier vanoggend julle van bewus moes word is dat baie van ons het nodig om vanoggend weer te hoor dat gehoorsaamheid belangrik is in die klein goedjies en die groot goed. En dan gehoorsaamheid spesifiek aan God se wette wat hy gesê het. Die ou goed van die Bybel. Daar is nog steeds 'n stuk waarheid in dit. Ons leef so in 'n vrye sekskultuur. Asof ons seksualiteit kan beheer. Ons kan nie. As jy op daardie paaie stap, gaan jy breek, jy gaan seer kry en die mense om jou saam met jou. As jy oneerlik is, iewers gaan iemand jouself seer kry. Daar is iets waar aan hierdie tekste wat God gesê het. En dan moet ons ook gehoorsaam wees aan die woorde wat God nou sê. 'N gelowige is iemand wat luister leef. Iemand wat elke dag die wysheid het om te sê, wat vra God van my vandag? En om dan daaraan te gehoorsaam te wees. Dis die tweede deel, 'n belangrike deel. God praat nog steeds met my en jou elke dag. En gehoorsaamheid vir jou en gehoorsaamheid vir my is iets anderste. Om uit te kom by dit wat God jou roep tot gehoorsaamheid. Want die punt is, dis die pad na dieper lewe saam met God.
soos ek kan begin afsluit. Miskien wou ek vanoggend gehad het, jy moes hoor en besin op watter pad jy is. Op watter pad is jy? Ken jy die uiteinde van daardie pad? En dis nie asof ons in ongehoorsaamheid leef. Jy, as jy ongehoorsaam is aan God, iewers is jy gehoorsaam. So die vraag is eintlik, aan wie en wat is jy gehoorsaam as dit nie aan God is nie? Wat motiveer jou besluite, jou keuses, jou drome? Wat begeer jy? Wat voer jou begeertes? As nie God is, jy moet iets anders te wees. As jy aan God gehoorsaam is, as jy of gehoorsaam aan jouself, of ambitie, of wat het ook al mag wees, probeer besin oor op watter pad is ek binnen die context van die Hebreeuwse en die Joodse wereld. As jy een story moet skryf vandag, waarom loop my pad? As ek doen wat ek doen in die week wat voorbij is, wat gaan die uiteinde wees? Daarmee sal miskien wil jy moes hoor dat die rede vir jou geloofsflauwheid en geloofslauwheid het al iets te doen met jou gehoorsaamheid. Miskien is dit wat jy kort, die stikkie inspuiting, om net weer te focus op gehoorsaamheid. Sê, ek gaan weer oor hierdie ding dink, ek gaan oor het bid, ek gaan na my leven kyk, ek gaan bykie Bybel lees. Gehoorsaamheid is iets waarin ek moet aandag gee op hierdie stadium in my leven. Miskien moes jy vanoggend hoor dat Godse genade is juist die uitnodiging om te draai. Miskien moes jy hoor, God is een God van tweede en derde kans, maar nie dat jy kan bly by pad waar jy is nie, dat jy moet omdraai. En dat jy alles in jou vermoë moet doen om te draai. Dat as jy weet jy moet omdraai vandag, dat jy alles in jou vermoë sal doen, of met iemand te praat, of iemand te bel, of iemand gaan sien, om alles in jou vermoë te doen om te draai. Miskien wil ek gehad dat jy moes hoor vanoggend dat een pad is nie net nog een pad nie. Dat elke pad in hierdie lewe stap iewers heen. Gaan iewers heen. En partij van hierdie paaie lei na die dood. En dan nie fysische dood nie. Psychische, spirituele dood. En dis beteken erger as fysische dood. En God wil hê, ek moet lewe. Het is Godse droom vir ons. Gelowiges is veronderstel om mense te wees wat lewe, wat die goedheid van die lewe op 'n klomp maniere beleef en vrykom van daardie dood en daardie slegte dinge. Miskien moes jy hoor vanoggend, gehoorsaamheid is die krag of die godsvrug of die geloofsvrug wat die vermoë het om nuwe dieptes in jou oop te breek. Dit was my poging om iets te verwoord oor hoe ek dink God hierdie gemeenskap, hier waar ons leef, tuine gemeente, ons harte probeer raak rondom gehoorsaamheid. Nie dat jy van daai een tekst van Jeremia 6 net weer kan opsit. Ek dink 'n tekst waarmee ons kan loop hierdie week. Staan by die kruispaaie en kyk. Vra die ou paaie. Vra watter pad die beste is en loop dit. Hoor jylle dat daar is een deel van gebed en aksie. Te veel van ons geloof is net gebed. Jylle help my, jylle verander my, jylle beweeg my. Maar dan kom daar aksie van ek moet iets gaan doen. Ek moet iets meer doen, iets minder doen, ek moet iets los, ek moet ophou met iets. Ek moet begin met iets anders. En dan sal jylle rus vind. Mag die Here ons hiermee help. Amen.